Ik vond of ek op drugs is. Nee, jy sê, maar hy sê, dit is jy gezol. Ja. Ek gebruik glad die drugs, jy kan my gaan toets. Alright, dus dat sê die een, hy sê... Hoor die mense wil hy laat ek een tattoo, Chris. Ja, ja, tattoo, ja. Wat sal jy omvat? Hoe betaal hulle? Sal jy omvat? Hoe betaal hulle? Wat sê tattoo sal jy vat? Sal jy omvat een tattoo? Hoeveel betaal hulle? Maar wat sal jy dan op jy sit? ID of something? Wat sal jy op jy tattoo? Ja, tegen van Kaaswors. Is dit? Twee Kaaswors. Soos om het vir bietjie organise. Maar hoeveel betaal hulle? Hulle sal maar moet sê, hoeveel betaal hulle? Ja, wat gaan julle tjak betaal? Kaaswors. Ek kan nie doen. Ek kan aarde per rot. Waar? Daar in die plekje, in die klein muis. Toe maar. Nou is hy my seekos. Hoor die tjak, wat se pizza hou jy die meeste van ons weet allemaal seafood. Ek is mal nou. Ja, kos maar nie so. Wat is tjak se favorite kung fu movie? Bruce Lee. Is Jackie Chan en Jet Li. Is dit? Balls to the wall sê, hy gee jou R1000, as jy nunchucks op jou arm tattoo. Ja, dit is een min. Ja, ons sal maar so... 5000. Ons sal met jou auction maar moet hou en kyk hoeveel sal die mense betaal. Ja. Maar first cash, dan doen ek het. Ja. Wat doen jy dit? Dan tjek jy die mense uit. Nou, dan kry... As eers die cash, dan sal ek hy tattoo gaan opzet. Is dit? Ja, soek hy cash in my, haal so 5-6 duisera. Haal sal ek vir hy tattoo. Daar is hy, prachtig man. Ons hoor hier so. Ach, jy sê die een ou vraag die heel tyd. Ons wil bijpraat, maak ons 10,000. Die heel ou vraag die heel tyd. Hy het al seker 5 keer gevra. Is Chuck reggemaak? Wat? Reggemaak. Roem jy jou sister of wees ek jou? Hy vraag of jou knaters gesny is. Hy is fucking mal. Jou knaters... Sal jy laat die dokter my fucking knaters kom en raai my raak nie. So jy is nog free... Hy is plaat om so vraag te jou is gaan bas. So jy is nou free flow, ne? Ja. Jy is nog free flow. Ja. So jy kan nog klinkie maak. Ja. Wat so kak vraag hulle my? Ach, vraag, ek moet... Wat is ek een hond wat jy my knaters knip? Ek vraag, Jackie, ek moet maar net vraag wat hulle... Vraag, luister nou net mooi, luister nou net. Ek moet net vir die mense, ek moet net vir jou vraag wat ek op die screen sê. Ja, ek sien so. Sal wat ek doen, John? Ja, ek kak vraag. Ek vraag maar, ek doe maar net my job. 2000 rand, dan hopelijk dit te groot wees nie, legend. Bols, hy sê, hy sal 2000 rand betaal. Ja, maar hulle moet jy betaal. So 2 klein tjak, nunchuckies. Nee, is hy, wat ons op my hemd gehad het. Hy ene, hy die ou sê, hy sê, die ene sê, hy sê, as jy nunchuck, ne, op jou pisang sit, ne, sal jy jou 5000 rand gee. Hy is fokke mal. As jy nunchuck op jou pisang sit, ne, sal jy 5000 rand gee. Ja, so nou, hy fokke nunchuck wat op my hand gehad het. Die is op die skou so groot. Ja, alright. Like Chuck, wel vir... Is Chuck nalf, is Chuck bang vir nald? Is jy bang vir een nald? Ja, toe ek een kind was. Is dit, heavy? Die dokter my inspuiten gegeen as in my baal in my gezoek en ek hoef die spreek af as die dak gaan sê. Ai, jy ek het in die boom en in my gezoek en waar af te kry. Ai, ja, kom ons hoor, het sê die mense hier so, wat hier so. Maar nou is ek nie meer bang vir een nald. Is dit? Moet Chuck tyd reel, Marlies moet vir Chuck het tyd, en Chuck het baie chicks hoor, hy kan baie chicks kry. Waar? Chuckie, ek weet maar. Hy sit nog in draadrek. Chuck, luister hier, Chuckie. Luister, jy kan baie chicks kry, tjoma. Hier is baie tannies hier so. Is die ander tannie met jou... Ja, en hulle blijf fuck out daar. Nee, luister, die ander tannie het die ander dag gesê, sy soek vir Chuck sy lyf. Ja, maar hulle blijf fuck out daar. Wel, hulle het ons karre, hulle kan hier na jou toe kom. Ons kyk, hoor hier so. Ja, die mense kan maar stupid goed skryf, ne? Ja, is dit so. Ons kyk hier, is Chuck related to Chuck Norris? Ja, is Chuck, die mense kan stupid vraag. Ja, is dit so. Chuck soek, ons kyk hier, so Chuck sal oorbellen van nunchucks dra. So, dink jy, ek gaan die oorbellen my oor dra. Kijk hoe my oor gesweer. Chuck. Jare terug. Hierdie een persoon vraag, Chuck, wie was jou eerste cherry gewees?
Het jy cherry gehad? Ek het die cherries gehad. My broer sal is fucking afgevrik. Is dit? Na toe ek een kind was. So het altyd... Ek het nooit fucking vir mense gehad nie. Ek het seer gekregen die dierig goed. Is dit? Ja. So het jou broer altyd jou cherries afgevrik? Ja. Ek het nooit fucking cherries gehad toe ek een kind was. Ja. Toe jong was. Ja, wat. Ons kyk hier. Kom weer eens hoe like Jack sin. Hoe like Jack? Hulle vra... Hey, how's it, baba? Hulle vra, hoe lyk jou, hoe lyk jou ideale vrou? Nou moet hy fokje. Weet jy hoe moet sy lyk nie? Alright. Wat is bier hou Chuck van? Black label, as ek nie kat om hom wil. So blackie, jy hou vir een black label, ja, hy het lekker punch, ne. Kos hoor gauw, wat sê die mense? It's very so, on Chuck. Wat nog net een beetje skeer? Hy dink ek gaan so morgen skeer. Nee, maar wie wat luister na mooi, dink jy nie wie jy dan na die pakkies toe vat, nee, daar moet nie verhou sy as pakkies daar nie, hulle is indeers. Dink jy nie morgen na die indeer toe vat, nee, maar hulle is so maar vanmorgen ochtend skeer. Maar ek het nog geskeer, mens. Hy dink al. Hulle, die indeerkie sal jou... Nee, dat is my bliksie se keel af. Dat is my keel af. Chuck sal maar... Maar alles in my achter die kop klap, die indeer kan blij, dis ek in my gemoen. Ja, nee, jy kan blij wees. Klap my achter my kop. Ja, maar dit is een massage story. Ora, ja, maar dan nog jy my breinskade. Ja, ja, nee, wat. Nou kom blik, sir. Hoor die, Chuckie, ek gaan nou bykie waai. Ja, my vrou het my net, my vrou sê vir my, ek moet huis toe gaan. Sê bykie vir al jou mense, sê so, Kubai. Ok, Kubai en sê nie o Tian en Kobus. Tian en Kobus. Lyk my jy like van die Tian en Kobus, mense. Ja, ek sê, ek moet julle groet, as ek weer TikTok maak en alle goed is. Ora, jy raak dan. En alle goed, nee, sien julle my, Thomas. En dan wil ek net weer eens sê, mense, weet wat, as jy op een live is, onthou nou net een ding, ja. As jy stupid vraag, gaan ek het nie vir Chuck vraag nie, want as jy intelligente vraag, dan sal ek vir Chuck het vraag, maar as jy stupid vraag, wat ek sien nie so, dan vraag vir hom niks nie. Dan vraag vir hom niks nie. En dan luister jy natuurlijk, ons gaan nie weer een live hou tot die einde, tot volgende week nie, onthou nie ene ding, sê bokke, vat vir Ierland, vir Ierland opvat. Ja, maar ek wil dit sien. Ja, maar het maar plek gaan waar nou een bar is, wat die babiekie kan gaan live. Ja, maar dan gaan ek al berommel hulle, as daar bly een, ja, maar een poepel waar daar op die bar sit, hy kyk sokke, dan kan ons hier rugby kyk. Dis nie goed nie, ne. Ja, dan wil ons rugby gaan kyk, hier dan wil die bliksel sokke kyk. Wat heb jy gesê by een bar en jy wil rugby gaan kyk? Ja, ek hoor toe sê, dit maak sin. Nee. As hy ding so sag, jy kan nie hoor waar hy aangaan. Alright, so, nie ons allemaal vir jou ander plan moet maak, Chuck. Ek sal met jou, alright, Chuck, as die ou weer die ding op sokker sit, dan slaan jy met die Chuck as stik. Hy wil gebliksel in nou die dag. Hy wil volgens sokker kyk, ons is bij rugby te kyk. Ja, nee, dis nie goed nie. Alright. Ek haat sokker. Alright, weet jy wat? Hulle sê, at least, moet jy net vir hulle een skop gee voor hulle waai, hè? Al sokker wat ek sal sê, al sokker wat ek speel, as hy ook voor my stand en skop sy ballen sê. Wat, ga gauw vinnige move dan, so is klaar vir die dag. Wat gaan met? Jo, sit al! Ja! Jo, maar sê met Jackie, wat ek wil sê is, klap hom weer, ek wil jy die achterbeen sien, klap hom weer vir die achterbeen sien, ja, skop weer, ek wil jy die achterbeen sien. Ja! Maar jy die achterbeen dan so kwaai opgelig nou, wat jy rede vir dit gewees? Skop maar weer, dan... Ja, ek het een krap op my hol gehad. Ek gesê jy het geskop. Ek gesê jy het geskop. Ek gesê jy het geskop, toe lig jy jou achterbeet, wat is een krap in jou hol gewees. Jy sê, ek kan goed balans hou. Ja, want die ander mense sê, jy sikkel met balans. Ek hulle is kop ras, wat. So jy twee geskop het en op so kwaai teruggetrek. Ja, dit was die klap op my gat. Jere. Ai, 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 ai. Alright, Chuckie, ek gaan nou waai, tjomma. Sien jou vrijdag. En dan kan ek vrijdag vir jou bietjie vleis koop, hoor. Oormore. Ja, dis more, oormore, ja. So ek jy vleis koop, dan ek jy vleisie braai. Alright, mense, wat daar by jou... Sal maar kyk waar kan ons vir jou gat kry, waar jy kan vleisie braai bietjie. Ja, daar by jou vank jylle. Dan sal kyk, ja, sal kyk. Ok. Alright, Chuckie, goodbye. Ja, sien jylle. Chuckie, bye. Nou net die ding afsit, die so.
Nou, hoe sing ek, hy, wat hy doen?